Hierdie week op Omgee Engele, kuier ek en Martin Bester by Mes in Heelbrau. Ek gesels met Leona Pienaar, wat kinders uit die straat te hou en hulle leer om boel omstandighede uit te stuig. Leona en baie ander engele gee dageliks hulle harte vir Heelbrau en bou 'n gemeenskap van uitblink jong mense wat bo hulle omstandighede uitstuig. Omgee Engele, Woensdae om 6:00 in samenwerking met Roman's Pizza.